Hallo maatjies, baie welkom by ons volgende lesie. Dit is Tannie André en is tyd vir My Tyd met Jesus. Vandag is ons lesie se naam 'n ander tyd. Joel was 'n seentjie wat na 'n nuwe skool toe moes gaan. En hy was nie baie enthousiasties daaroor nie. Daar's so baie dinge wat sou verander. Nuwe klasmaatjies, mense wat snaaks vir hom kyk, grappies van mense wat nie verstaan nie. Nee, hy wou nie gaan nie. Die volgende dag, toe hy by die klas inkom, het niemand vir hom gelag nie. Want hy het in sy rolstoel daar aangekom. Inteendeel, almal wou hom help. Selfs in pauzetyd het hulle regtig moeite gedoen om speletjies te speel waar hy ook kon deelneem. Maatjies, wat kan ons hieruit leer? Ons moenie mense wat gestremdhede het, spot nie. Dit maak hulle hartjies baie seer en hulle het ook gevoelens. Ons moet eerder probeer om hulle deel te maak van dit wat ons doen. Kom ons bid saam. Liewe Jesus, help my asseblief om mense wat gestremdhede het, te respekteer en hulle lief te hê en hulle deel te maak van my speletjies en aktiwiteite. Amen. Wat sê die Bybel hieroor? In Job 26 vers 2 lees ons: Hoe goed het jy die onmagtige bygestaan, die kragtelose arm gehelp. Jou maatjies, Jesus help altyd die wat nie hulle self kan help nie. Kom ons wees sy hande en voete en laat mense wat gestremdhede het, welkom voel. Ek kan nie wag om volgende keer weer saam met julle 'n boodskapie te deel nie. Julle moet 'n baie lekker dag hê. Tata!